So ek wil nou net met julle deel. Vandat ek nou die video's gemaak het oor Abigail van Wyk, het ek nou al ewen doodstrygemente gekry. Lekker man, lekker. So, okay, hierdie video wat ek nou gaan maak, is nie vir sensitiewe luisteraars nie. As jy nie hou van lelike taal nie, asseblief moenie luister nie. Want ek gaan hierdie comments wat vir my aangestuur is, gaan ek lees en ek sal dit hier plaas ook, maar dit is lelik. Dit is baie lelik. So asseblief, as julle nie van krietaal hou nie, asseblief moenie dit kyk dan nie, want regtig dit is baie lelik. Goed, my waarskuwing is uit. Hier begin ek. Hierdie gaan nou alles oor Abigail van Wyk, omdat ek haar nou aangevat het. Nou is hier 'n persoon wat nou comments gemaak het op my video's. Nou kyk, ek het gelukkig op my video's het ek dit gestel dat ek dit eers moet review voordat dit daar wys. Want ek wil juis sulke mense uithou. So ek wil nie 'n sirkus maak van my channel nie. En dit is hoekom ek eers my comments review en dan approve. So hierdie vieslike goeters kom nie op my blad nie. Maar ek gaan met julle deel wat ek nou hier sê en dit is skokkend. Goed, hierdie persoon sê, jy's 'n slet, hou Abigail uit jou vieslike p-bek uit. Ons sal kom vir jou. Volgende comment van dieselfde persoon, jy's p-lelik man. Selfde persoon, het jy chest hair van al die doosbraad? Lyk nie goed nie hoor, lyk my skalk het jou syfilis gegee van al die hol in die tronk. Anyways, dit is my moeilik om dit te lees actually. Dan ook, jou effen common fake P. Jy het obviously nie 'n koekie se clue wat aangaan nie en staan op vir jou. Ja, ek sukkel om hierdie goed te lees. Okay, laat ek dit nou maar lees soos dit daar so staan. Staan op vir jou, fucked up fok op vir die samelewing man wat 'n baksteen ingesluk het. Jy het kaksmaak. Dan sê dieselfde persoon, ek dink Skalk van der Merwe is die grootste boelie kont onder die son. Hy lyk soos 'n Lego en moet terug fok tronk toe. Hy is die armste blanke met 'n lae IQ. Dan, ek kan sien jy is vieslik bedreig en jaloers op Abby. Get a fucking life. Ek is nie bedreig deur haar nie en ek is nie jaloers op haar nie. Just saying. En dan sê die persoon ook, is jou hoogste prestasie jou werk by Spar? Ek het nog nooit by Spar gewerk nie, maar okay. Dat jy geleerde, polished en klasie mense so kan fucking sleg sê. Mense wat haar lief het, sal kom vir jou. En dan sê sy, jy dink jy is nou iets special, maar jy is 'n nul op 'n kontrak. Jy haat obviously jouself om vir 'n Lego blokkie op te staan. Goed dan. Ja, so mense wat lief is vir Abby gaan vir my kom. Okay. Hoeveel keer? Okay, dis nie die eerste keer wat ons sulke dreigemente kry nie. Dit, ja. Dink is wel, vandat ek saam met Skalk is, seker die 4de keer, 5de keer, I don't know, thereabout. Nou ja, gelukkig het ek hierdie comments nie toegelaat nie, want ek het actually, ek het een van hulle, het ek gesien, en ek het, ja, ek het het delete. Die rest het ek nou nie gesien nie, dit is my aangestuur. Maar, ja, so dit is nou wat ek moet hoor. En dan gaan dit nou so ver, laat Kath Herman nou al so ver gaan om op lives te gaan, om vir almal te vertel hoe ek lieg oor alles. Okay. Sy gaan uit haar pad uit om video's en
woorde van my wat of goeders wat ek geskryf het, whatever, alles te verdraai en vir mense te sê hoe ek lieg. Nou kyk, ek weet alles wat ek sê op TikTok kan ek bewys. Ek klink nou soos 'n handelslottering. Maar ons weet al sy goed is forged. Maar in elk geval, Abigail het absoluut niks met ons uit te waai nie. Great job, Leonie. Hou aan lieg. Dit gaan jy nog goed op die gat byt en ek kan nie wag nie. goed dan Kath. So, ek het nou op die haatgroepie gegaan van jou en Suzanne, want julle is mos nou beste chommies, nee, om te kyk hoe lankal julle nou al vir Abigail van Wyk ondersteun. So, soos ek gesê het, kan alles bewys wat ek sê. Hier's 'n paar screenshots. Ek sal nie iets sê op TikTok as ek weet ek kan dit nie bewys nie. Ek gaan nie op hearsay nie. Ek gaan op feite. En ek gaan op wat ek deur is en wat ek currently deur gaan. So, dis nie goeders wat ek opmaak hierdie nie. Ek meen ek is nie aandag vraat om sulke goed op te maak net om aandag te kry nie, come on. So, hulle kan hoeveel blaaie oor my oopmaak. Hulle kan hoeveel lives oor my doen. En hulle kan sê ek lieg oor alles tot hulle blou is. Ek weet ek doen nie. So Kath, good luck. So die vraag seker dan is, gaan ek ophou? Gaan ek ophou om mense te expose vir wat hulle doen, moet ek my mond hou? En wat van hoeveel skade die mense ons aangedoen het? Wat van dit wat hulle van ons al weggevat het, wat ons nie weer kan terugkry nie? Wat van al hierdie goed? Dit word nou maar net oorgesien, want ons is mos nou kamstig die bad guys. So hulle kan op ons trap, en ons vloek, en die vieslikste goed oor ons sê, en hulle kan ons destrooi, nes hulle wil. Maar ek mag nie 'n woord daaroor sê nie. En ek mag nou nie terugbeklei nie. En ek mag nie vir mense sê, as iemand 'n scammer is nie. Ek mag dit nie doen nie. Maar hulle kan aangaan as hulle wil. I don't think so. So, gaan ek stop? Nee. En is daai persoon wat nou al hierdie comments gemaak het, gelukkig nie deurgekom het nie, as hulle nou dink hulle maak my bang, julle doen nie. Soos ek sê, ek sal hoeveel keer die deur. So. Ek skrik julle nie. As iemand 'n scammer is, as iemand nie reg maak met mense nie, en ek weer daarvan, sal ek die publiek daarvan sê. Dis nou maar so.